gedra, hy het my deur gedra, deur die storms van die lewe, was hy altyd deur getrou, deur gedra, hy het my deur net op hom vertrou. Ek het gedroom dat ek op die strand loop en beelde van my verlede het voor my afgespeel. In elke toneel het ek twee rye voetspore gesien, myne en die Here Jesus se. En terwyl ek terugkyk, sien ek dat daar by tye net een ry voetspore was. En dit was telkens gedurende die eensaamste en droewigste tye van my lewe. Ek het na die Here Jesus toe gegaan en gevra, Here, toe ek U aangeneem het, het U gesê, U sal my nooit begewe of verlaat nie. Hoekom is daar net een ry voetspore in die moeilikste tye van my lewe? En toe antwoord die Here my, my liewe kind, dit was tye daardie toe ek jou gedra het. My dear.